baie welkom bij ons eredienst en baie dankie dat jy inskakel. Mag ek vir jou baie geseënde dag wees. Ons praat vandaag een beetje oor bemoediging. Ons is allemaal bemoedigers van elkaar. Dis waar ons een beetje gaan saamdink. Kom ons begin met de woordum en hierdie woordum klink soos volg. Ons het baie daarna uitgesien om u te ontmoet, Here. Want ons het u baie lief. Ons vind het thuis hier by u, want u geef ons kracht. En by u gaan daar vir ons fonteine van lewe oop. So, lieve vrienden, ek groet in naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees. Die Heere beskerm julle, geef julle kracht. Die Heere geef julle genade en eer. En hy sal die goeie nie van julle weerhou nie. Kom ons kyk nou ons tekst. Ek gaan tekst uit 1 Thessalonisense 5 gebruik en dan na Handelinge 4 en ook uit Handelinge 11. Kom ons dink bietjie aan die tye waarin ons leef. Ons leef in ongemaklike tye. En hierdie tye impakteer ons, soms positief, soms negatief. Maar ek dink wat nou baie duidelik word is dat hierdie ongemaklike tye baie sterk sielkundige uitwerking op ons het. Sommige mense koop gewoon nie meer, anders se lewe totaal wangebalanceerd geraak. Anders sê my lewe is totaal ingeperk, my lewe het heeltemal afgeskaal. En ons kan nie onsensitief wees oor hierdie sielkundige uitwerking op ons lewe nie. Ons moet baie sensitief wees daarvoor en dink oor hierdie impak. En met dit 'n gedagte wil ek vanmôre sê, maar dis hoekom ons bemoedigers nodig het. Elkeen van ons het 'n bemoediger, 'n spesifieke persoon nodig wat jou help om gesond te bly, wat jou help om gesond die toekoms in te lewe. Ons Bybelse model vanmôre vir bemoediging is Barnabas. Ons lees daar in Handelinge 4 vers 36 tot 37 die volgende. Josef, een Lewiet wat op Cyprus gebore is en wat deur die apostels Barnabas genoem is, dit beteken iemand wat mense moed inpraat, het ook die grond wat hy gehad het verkoop en die geld gebring en dit vir die apostels gegee. Barnabas is namens eintlik Josef, hy is van Cyprus afkomstig. Maar die apostels in Jerusalem het hom Barnabas genoem, dit beteken seun van bemoediger. Sy naam is bevestig deur sy optrede, deur sy gedrag. Hy het mense bemoedig. En ons het gelees in hierdie kort tekst hoe hy van sy grond verkoop het en het die geld gegee vir mense om versorg te word, want dis die manier op daai stadium vir mense bemoedig. Kom ons kyk 'n bietjie na die konteks waarin hy geleef het. Na Jesus se hemelvaart het die Christen in Jerusalem gebly, daar het hulle gelewe, mekaar versorg en mekaar ondersteun. Toe word Stefanus gestenig en daar begin 'n ernstige vervolging van Christen in Jerusalem. Die effek daarvan was dat hulle verspreid geraak het oor die destydse tyd. Hulle het getrek na Antiochië en Fenisië en na Cyprus toe en daar het hulle evangelie verkondig aan mede-Jode. Toe verskyn die Here aan Petrus in 'n visioen en sê vir hom, maar die evangelie is vir alle mense bedoel, nie net vir Jode nie, ook vir Grieksprekendes en ander mense. En van toe af het hulle begin om die fokus 'n bietjie te skuif. Christene het uit Cyprus en Sirene en Antiochië aangekom, dis juist wat hulle gedoen het. Verkondig die evangelie aan Grieksprekendes, mense wat nie Jode is nie, en die Here seën daardie verkondiging uitermate. Die Christendom brei uit, Christene word al meer, daar's baie groot seën. En toe die Christene in Jerusalem van oorstuur vir Barnabas Antiochië toe en sê, maar gaan kyk wat gaan daar aan en bemoedig die mense daar. So in hierdie konteks van ongemak, van vervolging, van verhuis vanuit jou land waar jy thuis was, het gemaak dat daar bemoedigers na vore getree, waarvan Barnabas nou die voorbeeld is. So kom ons kyk na 'n ander teks waar ek bietjie by wil aansluit. 1 Thessalonisense 5 vers 11 sê die volgende: bemoedig mekaar en bou mekaar op. Bou mekaar kan ook sê brei mekaar se potensiaal uit. Daar's 'n baie sterk motivering in Thessalonisense hoekom Christene mekaar moet bemoedig. Paulus skryf wat daar Christene is mense van die lig, nie mense van die duisternis nie, mense van die lig, mense van die dag, daarom leef hulle 'n bietjie anders. Hulle is ook nie in die slaap nie, hulle is wakker, hulle is skerp. Hulle is nugter, mense wat in beheer is van hulle denke binne 'n ongemaklike tyd. En hulle is mense wat God se wapenrusting dra. Hy praat daar van geloof en liefde as die borsharnas, van hoop as 'n helm van verlossing. So op grond van hulle identiteit, wie hulle is, kom dan hierdie opdrag, hierdie versoek, bemoedig mekaar. So in ongemaklike tye kan ons sê, Christene, volgelinge van Jesus, is paraat.
Hulle is wakker, hulle is in beheer van hulle denke, hulle is voorbereid. Hulle help mekaar, hulle bemoedig mekaar dat hulle gesond kan lewe. Kom ons kyk, wat beteken dit? Hoe bemoedig ons mekaar en wat beteken dit? So, Christene, volgelinge van Jesus, bemoedig mekaar. Ons Christene is realiste, ons sien die lewe soos het is, dinge is soos het is. En daarom bemoedig ons mekaar. Hoekom? Dat ons die slagoffers word van die lewe of van omstandighede nie. Maar dat ons in een sin reisigers bly op pad na een nieuwe werkelijkheid. So hierdie woordjie bemoedig het 'n klomp betekenis nuances. Aan een kant beteken dit om iemand moed in te praat. Om iemand so te bemoedig dat daardie persoon moed het, kan sien vir die lewe, geïnspireerd is om aan te gaan met die lewe. Bemoedig kan ook beteken jy troos iemand. Jy bemoedig iemand op so 'n manier dat daardie persoon getroos is, gemaklik raak, weer eens gereed is om aan te gaan met die lewe. Maar die woordje kan ook beteken vermaan. Dit beteken jy bemoedig iemand die daardie persoon te gaan wys op verkeerde gedrag of dysfunksionele gedrag of dysfunksionele denke, wat hulle maar gerus kan los en iets anders aanvaar, so dat hulle kan sterk en stewig staan, so dat hulle die toekoms kan inleef. Ons kan sê, bemoediging is een motiveringshandeling. Ons motiveer mekaar om gezond te leef, aan te gaan met die lewe. Die woordjie wat hier gebruik word vir albei Christene bou mekaar op, het iets te doen met die uitbreiding van potensiaal. Dit is een beeld wat kom met die bouwereld uit. In die bouwereld het een gebouw fondasies, het gee stabiliteit, het gee stevigheid. Ons bemoedig mekaar dat ons daar die stevigheid in die lewe het. Maar dit gaan ook oor die uitbreiding van kapasiteit, van potensiaal. Ons bou mekaar op, sodat ons kapasiteit om gezond te leven kan vergroot. Daarom sê ons, een bemoediger is ook een kapasiteitsbouwer. En dis die uitnodiging vir ons, wees een bemoediger. Mense wat mekaar motiveer om aan te gaan met die lewe, mense wat mekaar help dat ons kapasiteit om aan te gaan met die lewe vergroot word. So kom ons kyk na 'n paar praktiese goed wat ons kan doen. Wat doen bemoedigers? Bemoedigers skep 'n gesonde ruimte vir ventilering. Ventilering beteken ek deel my diepste emosies, my diepste denke met ander mense. Ons doen dit in elk geval, ons doen dit by baie informele geleentheid, by een braaivleis of een kuier geleentheid, of een IT geleentheid, of wat ook al. Daar praat ons oor die lewe, ons ventileer bykie oor hoe ons voel en hoe die lewe ons impakteer. Dit is nie altyd constructief nie, want soms praat ons onszelf in een slagoffer mentaliteit in, praat ons net oor slechte goed. Daarom het ons ook meer constructieve ruimtes, wat ons skep om mekaar te bemoedig, soos gesprekgroepe, seminare, webinare, instituute wat hierdie goed reël. Dit is wat Barnabas doen. Barnabas verkondig die evangelie, ons gesien hy stel van sy besittings beskikbaar om mense te help. En hulle het rede om te kla, want hulle is in verstrooiing, hulle word vervolg. En in daai situasie tree hy toe en skep vir hulle ruimte om ook hierdie te gaan gesels. En dis wat die kerk is. Die kerk is so 'n ruimte vir gesonde ventilering. Natuurlik sukkel ons nou 'n bietjie met hierdie inperking en ons allerlei kreatiewe maniere gebruik. Maar dis juist die punt. Ons moet gesels oor die goed dat ons op 'n gesonde manier kan ventileer. Tweede ding wat bemoedigers doen is ons skep 'n veilige ruimte. Veilige ruimte is 'n ruimte waar jy veilig voel, waar jy weer jou diepste menswees kan deel en dat jy daardeur mekaar kan bemoedig vir 'n gesonde lewe. Twee goed wat ons kan doen om dit reg te kry. Een kant moet ons mekaar aanvaar. Ons sien die eerste Christene daar net na Jesus hemelvaart was baie eksklusief geweest. Hulle was maar soos die Jode geweest. Het gedink het gaan net om die Jode. Hulle was bietjie verdag of het verdagte idees gehad oor die ander mense. Baie eksklusief geweest na binnen gekeer. Nou kom Barnabas, hy sê nie, maar ons is gerig op alle mense. Hy breek 'n bietjie daar die mure af van die exclusiviteit. Dit is wat ons kan doen. Ons kan leer om mekaar te aanvaar. Ons weet in homogene groep is dit makkelijk. In ons kerk is ons maar Afrikaans sprekende mense, om dieselfde geskiedenis en verwysingsraamwerk, is makkelijk om te aanvaar. Maar toch is dit ook so dat van ons is wat nie van ander hou nie, wat al geïrriteerd word die ander, wat nie makkelijk met ander associeer nie. En daarom ook hierdie opdrag, maar aanvaar mekaar. Dat daar positieve interaksie kan wees, dat ons mekaar kan bemoedig. Hierdie aanvaring van mekaar beteken, doen dit sonder voorbehoud. Daar is nie vooroordeel nie, daar is nie snobisme nie, daar is nie trots nie. Hoekom nie?
Want ons weet, allemaal van ons het genade ontvang. Die Heere wil allemaal van ons gebruik om soos kanale van genade te wees wat mekaar bemoedig. So, aanvaar mekaar is die beginpunt van bemoediging. Wat kan ons doen? Wel, kyk met ander oor na mense. Moet nie die foute van mense raak sien of die tekortkoming nie, maar sien die potentiaal raak in elke mens. Of tree op teenoor mense soos jy teenoor die Heere optree, of soos die Heere teenoor jou optree, met een sagtheid, met genade, met geduld. Ons kan moeite doen om contact te maak met mense, nie in die eerste plek mense probeer vermy nie. In hierdie tyd is het baie moeilik, maar ons het maar baie alternatieve maniere van contact maak. En doen goed aan mense, binne hulle omstandighede, binne hulle behoeftes. Bybel sê, aanvaar mekaar soos die Heere ons aanvaar het, sonder voorbehou. Dan het ons een veilige ruimte waar ons mekaar kan bemoedig. Ek dink ons kan mekaar ook bemoedig wanneer ons betrokken raak by mekaar. Dit is wat Barnabas doen. Hy gaan speciaal Antiochië toe om te sien hoe die genade van die Here tussen die mense werk. Later gaan hy vir Paulus om saam met hom te kom werk. Hy raak betrokken en hy dien in daardie gemeenskap. Vandaag sien ons waarschijnlijk ander goed by mense. Mense sal makkelijk vandaag jy sê, man, ek is nou jammer om te hoor van jou probleme. Met die bedoeling, ek gaan eintlik niks staan doen, ek hoef niks staan te doen, dit is jou probleem, jy moet maar sien en klaarkom. Of, baie keer sê ons, man, jy dink jy het probleem, ek kyk na my probleem. So, ons het nogal een neiging soms om nie betrokken te wees. Soms met goeie rede, ander keer met minder goeie redes. Maar bemoedigers raak betrokken by mense. Nie om bemoeisiek te wees, nie om opdringerig te wees, maar het oprechte omgee vir mense. Kom ons dink aan praktiese goed. Soms is daar wat ek noem anonieme bemoedigers in die lewe. Mense wat sommer net vir bemoedig deur 'n glimlag of deur 'n klop op die skouer of deur 'n SMS wat hulle vir jou stuur. Ons naby mense is ons eerste kring van bemoedigers. Mense wat jou ken, mense wat sien hoe die lewe jou raak. Dink aan Dorie wat aan Nemo se pa sê, keep on swimming, just keep on swimming. Eenvoudige woorde wat iemand bemoedig. Daar is voorbidders wat vir ons bemoedig, want hulle sorg dat jou lewe voortdurend vir die aandag van die Here is, en dit bemoedig ons. Ek dink ons het baie lag nodig in hierdie tyd, lag is 'n manier van bemoediging, lag breek die impasse wat ons dikwels het, dit vervaardig serotonien in jou brein, wat beteken het 'n goed voel emosie, en die lewe lyk sommer beter, dan kan die effek van SMS en videoclips in hierdie tyd, wat ons laat lag, wat ons beter laat voel op oor die lewe. Soms aan raakvatters wat ons bemoedig, mense wat sommer net die regte ding op die regte tyd doen. Benjamin West is 'n skilder van Amerika en hy vertel die verhaal dat hy as 'n kind enig in sy ma se kombuis ingevaar het en begin skilder het, 'n groot gemors veroorsaak het en hy het gedink hy gaan opruim voordat sy ma terugkom en toe verras sy ma. En wat het sy gedoen? Sy het vir hom net gesê, wat 'n prachtige skildery van jou sissie, en hom 'n soen op sy wang gegee. Hy sê, daardie regte ding op die regte tyd het van hom 'n skilder gemaak. Sommige bemoedig ander deur te assosieer, mense wat hulle hare afsny omdat hulle iemand ken wat kanker het, en dit is 'n vorm van bemoediging. Ons kan mekaar bemoedig deur te deel in vreugdes. Vreugdes wanneer daar 'n teleurstelling oorwin is, of 'n konflik oorwin is, of 'n verhouding reggekom het, of 'n geloofsontnugtering weer heel geword het. Deel mekaar se vreugdes, want dit gee die boodskap, jou lewe maak saak, ek gee om vir jou, daarom help ek jou om gesonder te lewe. En die effek van hierdie bemoediging is motivering. Maar ons het allemaal nodig, want ons mense het bemoediging nodig, anders sou ons God gewees het, en dit kan ons nie wees nie. Die derde ding waar ons kan dink is om te sê, maar ons kan ook bemoediging modelleer deur 'n gesonde leefstyl. Kyk na Barnabas. Barnabas word nogal beskryf in Handelinge 11 met sekere eienskappe. Hy was 'n goeie mens, vol van die Heilige Gees, en hy het ook 'n sterk staande, vaste geloof gehad. Kom ons sê, hy was 'n spirituele mens, iemand wat in 'n gesonde verhouding met die Here geleef het, en daardie verhouding oorgespoel na sy verhouding met mense. Hy het hulle geïnspireer en bemoedig. So, ons kan mekaar bemoedig deur ons leefstyl, deur wat te doen. Deur 'n gesonde liggaam te hê, 'n gesonde denke te hê, 'n gesonde gees te hê, en daardie lewenstyl word oorgedra aan ander. Deur realisties te bly, deur positief te bly oor die lewe, deur op die Here te vertrou, deur met optimisme te lewe, deur ander te dien. Dit is 'n geval van woorde wek, maar voorbeelde trek. Dit is wat Paulus ons geleer het. Hy sê, volg my voorbeeld, soos ek Christus se voorbeeld volg.
En so kan ons mekaar bemoedig. Deur 'n positiewe lewenstyl kan dit aansteeklik raak vir ander en ander kan bemoedig voel. Ek dink 'n vierde ding waaroor jy kan dink is dat bemoedigers 'n heilige ruimte skep. Dink weer aan Barnabas. Hy skep 'n heilige ruimte deur hierdie kwaliteite van sy menswees. Want hy leef so dat dit duidelik is hy ken die Here en dan beleef mense die Here teenwoordigheid deur sy teenwoordigheid. En ons het almal hierdie kwaliteite van Barnabas. Almal van ons is goeie mense. In die sin die Here Jesus het ons nuut gemaak. Almal van ons is vol van die Gees, want die Gees woon in ons. Die Gees bemagtig ons om Jesus te volg. En ons staan ook vas in die geloof, want hierdie vasstaan is 'n geskenk wat die Here vir ons gee. So ons het hierdie kwaliteite wat Barnabas gehad het om bemoedigers te wees. En op so'n manier saam met die Here te leef wat ander mense deur ons teenwoordigheid van die Here kan beleef. So skep ons ook heilige ruimtes waar mense bemoedig kan word. So vriende, ons leef in ongemaklike tye. En hierdie ongemaklike tye het ons bemoedigers nodig. Elkeen het iemand nodig wat vir jou help om moed te hou in die lewe, op 'n gesonde manier te lewe en gesond die toekoms te gaan omhels. So hoe doen ons dit? Ons skep 'n ruimte, 'n gesonde ruimte vir ventilering. Ons skep veilige ruimtes deur mekaar te aanvaar, deur betrokke te raak by mekaar. Ons modelleer 'n gesonde leefstyl en bemoedig mekaar daardeur. En ons skep heilige ruimtes waar ons mense iets van God kan laat beleef, omdat ons God se teenwoordigheid ook werklik maak vir ander mense. Die woord bemoediging is in Engels encouragement. Die Engelse woord kom weer van 'n Franse woord af wat sê om vir iemand hart te gee of iemand 'n hart te gee. So mag ons dit doen en mag ons dit wees vir mekaar. Mense wat vir mekaar hart gee. 'n Sterk, warm klop vir die lewe. Mag dit so wees vir elkeen van julle. Kom ons maak ons oë toe dan bid ons saam. Here Jesus, U is ons verlosser. U maak van ons nuwe mense wat U kan lief hê en volg. U het na ons gekom sodat ons U kan lief hê. U het opgevaar sodat ons U kan volg. U het ons soos 'n gordel om U gebind sodat ons aan U verbind is. U het ons lief. Ons het U ook lief. U het ons kom soek. Ons soek U ook. U het ons gevind. Ons wil ons laat vind deur U. U was sonder haat en bitterheid. Maak ons ook sonder haat en bitterheid. U het omgegee en gedien. Ons wil ook omgee en dien. Here, maak ons U instrumente om liefde te bring waar daar haat is, om vergifnis te gee waar onreg gepleeg is, om geloof te bring waar twyfel is, om hoop te bring waar moedeloosheid is, om U lig te laat skyn waar daar donkerte is, om blydskap te bring waar daar hartseer is. Amen. Nou gemeente, ons is 'n gemeente van die Here en ons ken die Here, hy voorsien in al ons behoeftes. Ons het van tyd tot tyd 'n behoefte aan bedieningsleiers. Dis ook om albei hier staan, baie welkom. Hy gaan nou 'n gemeenteleier word in bediening van aanbidding en feesviering en ons wil graag vir hom in sy amp bevestig vanmôre. Gemeenteleiers is mense wat sekere kwaliteite het. Dis mense wat 'n lewende geloof het, wat 'n onbesproke karakter het en wat 'n getroue lewenswandel het van mense wat saam met die Here wandel. So, wat doen gemeenteleiers? Wel, gemeenteleiers moet die lidmate begelei met liefde, hulle bemagtig, hulle bemoedig, sodat hulle ook kan volhard hulle geloofsreis en ons almal saam die Here op so 'n manier kan dien. En hierdie werk waartoe die Here jou roep, albei, het ook sekere kenmerke. Dit beteken die Here gee veel gawes en jy is nou hier om hierdie gawes te aan te bied en gebruik tot voordeel van die gemeente van die Here. En die Here is die een wat jou roep en wat jou gewillig maak en bekwaam maak om hierdie dienswerk te verrig. So om nou te bevestig dat dit is waarvoor jy hier is, wil ek graag vir jou 'n vraag of twee vra. Aanvaar jy dat die Here jou hierdie roeping gegee het? Ja, doen. En is jy bereid om die gawes wat die Gees ook vir jou gegee het te gebruik om ander te bedien in hierdie gemeente en die gemeente te begelei ook in die dienswerk waartoe die Here jou geroep het? Wat is jou antwoord? Ja, dominee. So mag jy dit dan met toewyding en entoesiasme doen. Baie geluk en baie welkom op die kerkraad. Ons sien uit daarna om saam met jou te werk en mag daar baie goeie positiewe impak wees van jou bediening. Kom ons maak ons oortoe dat dit ons net vir jou.
Onze Heere, dank je dat u voorzien in al onze behoeftes. Dank je dat al beheer is en dat ons weet het om geroep en gestuur om op een bijzondere manier ook hierdie gemeente te komen bedienen. Daarom bid ons voor hom en zijn persoonlijke menswees, dat hij die kracht en die liefde en ondersteuning zal beleven, dat hij zal ervaren ook voor hom bemachtig. Dank je voor die gaves en die vaardigheden en die kennis wat hij brengt om deel van ons span te worden. Ons eer u daarvoor. Seën vir hom en sy huis, dat het ook voor hulle plek sal wees waar hulle liefde kan beleef en ervaar elke dag. En mag het met ons gemeente ook beter en beter gaan en mag ons groei en groei, omdat ons allemaal in connectie is met ons gaves, met het voordeel van die gemeente gebruik. Ons loof je daarvoor in Jesus' naam. Amen. Ontvang nou die seën van die Heere. Die Heere sê hulle bemoedig en versterk in al die goeie dinge wat julle moet gaan sê en wat julle moet gaan doen. Die Heere sal julle ook veilig bewaar, soveel so dat julle onberustelijk is wanneer Jesus ons Heere weerkom. God sal het ook doen, want hy wat jou roep, hy wat jou stuur, bly altyd getrou. Amen. Kom, ek geef julle een paar afkondigingen deur. Die eerste is weer eens baie dankie vir al die dankoffers. Ons het nou ons vorm 15, die financiële verslaaf in die vorige jaar geauditeerd teruggekry, en dit het baie goeie nuus vir ons gebring. Ons gemeente is financieel baie gezond en dit gebeur omdat die Heere ons seën met groter inkomste, seën met elke van julle se dankoffers en ons kan ons uitgawes lekker sterk besnoei. So baie dankie weer eens vir elkeen se ondersteuning en dankie dat ons mekaar op hierdie manier ook kan bemoedig. Ons het besluit om nie te begin met eredienste in die kerk nie. Dinge loop nou 'n bietjie skeef, lyk het vir ons met hierdie verspreiding van die virus. En ons wil regtig nie risiko's neem of enige mense lewe in gevaar stel. So tot tyd en wyl gaan ons voort met ons bediening soos dit nou is. Ons gaan op hierdie wyse vir julle eredienste bring, ander materiaal wat julle kan gebruik. So ons vra maar dat ons begrip sal hê daarvoor en dat ons allemaal geduldig sal wees en regtig uitsien die dag dat ons weer in die kerkgebou met mekaar kan wees. En julle is baie welkom om ons te kontak en allerlei voorstelle te stuur dat ons om net gesond kan lewe in hierdie tyd. So, baie dankie, geniet jou dag en mag die Heere jou ryklik seën.